Welkom by my YouTube blad. Kyk gerus na hierdie webinar waar Daniel Janse van Vuuren vir ons verduidelik hoe maak hy geld aanlyn deur eenvoudige stappe te volg en net 2 ure te werk. Geniet die webinar. As jy enige navrae het, maak gerus met my kontak. Of uit daai struktuur uit te kom van 'n maandeinde salaris wat in baie van ons gevalle te min is. En dis waaroor ons vanaand gaan gesels, is dit moontlik om ekstra dollars te verdien terwyl jy werk van 8 tot 5 en terwyl jy al klaar baie besig is? So jy gaan 'n aangename verrassing kry vanaand, want ons gaan vir jou wys hoe dit werk. Nou, ek verteenwoordig vanaand 'n 1400 Afrikaanse bemarkers hier in ons klaskamer. En my naam is Renet Whelan en ek is so bly jy's hierso. So ons is net 'n doodgewone klomp mense wat begin dollars verdien het aanlyn sonder enige ondervinding. Daar's 60 000 mense reg oor die wêreld wat die program gebruik wat ons vanaand aan jou gaan voorstel. 8000, meer as 8000 in Suid-Afrika. En ons verdien dollars vir ons families net hier in Suid-Afrika. Nou, ons gaan vanaand vir jou op 'n digitale reis vat en dalk voel jy skepties. Kyk hierdie gesiggie hierso. Dis hoe ek gevoel het die eerste keer toe ek op hierdie geleentheid afkom. My heel eerste gedagte was, is hierdie dalk 'n scam? My tweede gedagte was, hoe kan dit nou werk in Suid-Afrika? En my derde gedagte was gewees, ek moet meer uitvind hiervan. En ek is so bly jy's hier, want al is jy skepties, vanaand gaan ons vir jou 'n bietjie meer wys. So die vraag is, wanneer jy al klaar 'n besige dag het, 'n besige skedule het en jy's vas in daai kantoor of waar jy ook al werk, kan jy tussen daai 8 to 5 job deur dit regkry om ekstra dollars te verdien aanlyn? Nou, vanaand gaan ons spesifiek praat oor 'n syfer van R30 000 'n maand ekstra vanaf jou selfoon. Maar ons gaan jou voorstel of jy gaan 'n hele paar mense hier sien wat ek nou vir jou gaan wys, en Daniel is een van hulle wat baie meer as 30 000 al verdien het in 'n maand se tyd. So daar's die moontlikheid is amazing en ek gaan vir jou wys later. Maar ons gaan spesifiek vir jou kyk na 'n syfer van R30 000. Hoe kom 'n mens daarby uit? Nou, die eerste ding is wat baie interessant is, en toe ek dit uitvind, toe dink ek, wat is die catch? Jy het geen risiko nie en jy het geen uitgawes vir hierdie digitale besigheid nie. Omdat jy nie uitgawes het nie, het jy nie risiko nie. En ons gaan vir jou wys hoekom dit so is. Nou, ons verdien in dollar en jy het seker al baie bemarkers gesien op TikTok, Facebook en Instagram wat daarvan praat, en ons bemark vyf verskillende dollarprodukte. En elke keer wanneer jy een van daai dollarprodukte verkoop, dan kom daai dollars in jou eie bankrekening in, en ek gaan so 'n bietjie later gaan ons in die stelsel inlog en ons gaan vir jou wys hoe werk die stelsel gou-gou sodat jy kan sien hoe lyk dit agter die skerms. Nou, ons verkoop 'n produk wêreldwyd, reg oor die internet. Nou, ek is 'n gewone plaaskind. Ek en Frans van die kinders is hier in Limpopo en ek het nooit gedink ek gaan nou op my ouderdom gaan ek nou leer om aanlyn bemarking te doen nie en om, wat nog te sê, 'n produk reg oor die wêreld bemark nie. 'n Hele nuwe wêreld maak vir jou oop. Nou, ek het gou vandag gekyk na die dollar. Julle, 1 dollar vandag is R16.50. Dit is wonderlik om in US dollar te verdien. En dis wat lekker is wanneer jy reg oor die wêreld bemark. Dit is die dollar is die taal wat die geldtaal wat die hele wêreld praat. En dit vat vir jou soveel verder in Suid-Afrika. So as jy 'n 100 dollar verdien, het jy R1650 gemaak. En jy kan dit maak in een enkele transaksie. Nou, soos julle weet, is die wêreld besig om digitaal te raak. Almal is op TikTok of Instagram of Facebook of YouTube en oral waar jy gaan, sien jy mense op hulle selfone of 'n laptop of 'n tablet. Miljoene mense elke dag spandeer soveel tyd op hulle selfone, spesifiek hulle selfone. Nou, hulle reken die gemiddelde mens, hoor gou hoe erg is dit? Die gemiddelde mens vandag spandeer tussen 3 en 4 ure elke dag op sy selfoon vir verskeie redes. Party mense werk op hulle selfone, party mense gebruik dit vir entertainment. Ek meen, ons het ons banking apps op ons selfone, ons verrig take met ons selfone, maar die feit bly staan, dit het 'n stukkie gereedskap geword waarsonder jy nie meer kan gaan nie. Jy het jou selfoon nodig. Jy kan nie meer oorleef sonder 'n selfoon vandag nie. Nou, R30 000 is 1800 dollar. En dis 'n paar rand waarmee ou nogal regtig ver kan kom. En ek gaan nou-nou gou vir jou wys, wanneer ons in die stelsel inlog, gaan ek vir jou wys hoe maak jy R30 000 met net twee kliënte. Nou as jy nou dink die wêreld is jou speelveld, jy het miljoene mense daar buitekant wat 3 tot 4 ure elke dag op die internet spandeer. Al wat jy moet doen, is jy moet twee van hulle kry met 'n spesifieke stelsel om R30 000 te maak. Net twee. Dis amazing. So as jy 4 van hulle het, kan jy R60 000 maak. En as jy 8 van hulle het, kan jy R120 000 maak met net 'n paar transaksies. So en hier's nog 'n stukkie goeie nuus. Jy hoef nie mense te werf nie. Jy hoef nie. Nou ek weet nie van julle nie, maar ek is 'n introvert. So ek is daai persoon wat die dorp vermy soos die pes. Ek gaan net shopping mall toe wanneer dit nodig is, want ek bly op 'n stukkie plaas en ek hou daarvan om by die huis weg te kruip. So ek hou nie daarvan om mense eers te kontak nie. Ek hou ook nie daarvan om sales te doen nie. Jy hoef nie. Jy gaan nie mense werf nie en jy hoef ook nie mense eers te kontak nie en jy hoef ook nie met mense te praat eerste oor hierdie produk nie. En ek gaan vir jou wys presies nou hoe ons dit doen. So jy werk meeste van die tyd van jou selfoon af. Imagine jy kry 'n PayPal betaling met amper $200 in. $200 is amper, dis omtrent so 3000, 16 maal 2 is omtrent so R3200. So dis baie geld. En dis wat gebeur. Jy kry daai proof of payment op jou selfoon terwyl jy aangaan met die res van jou dag en dis 'n baie lekker gevoel. En daai dollars kom in jou eie PayPal rekening of in jou eie bankrekening in. Nou twee kliënte, $900. So voor ons verder gaan, ek gaan bietjie later gaan ek die stelsel vir julle demonstreer, maar ek wil eers gou-gou vir julle voorstel aan Daniel Jansen van Vuuren hier in Suid-Afrika, al die pad van Pretoria af, en kyk net hierdie pragtige klein ding hierso op sy skoot. Kom ons kyk of Daniel hierso is en ek wil vir hom vra om net sy storie met ons te deel. Daniel, is jy hierso? Ek wil net gou seker maak of ek jou, kom ons kyk gou-gou, of ek jou klank aangesit het. Julle, ek wil net gou seker maak of my settings reg is. Net so 'n oomblik, net gou vir Daniel aansit. Daar's hy. Daniel, is jy hier, is jy met ons? Ek het jou settings aangesit. So jy moet net jou mikrofoon unmute. Hy mag dalk gemute wees. Hoi. Yes. Ah, daar's hy. Hallo Daniel. Hoi, hoe gaan dit? Goed, en jy? Nee, goed, dankie. Ekskuus, dit is nou die eerste keer dat ek nodig gehad het om my gesig te wys, so ek moet nou eers self kyk hoe om dit te doen. Oh, ek het amper flou geval nou, want ek het gedink Daniel het nou verdwyn. Nee, oh, ek is darm hierso. Daniel, ek weet jy het 'n lang dag gehad vandag, maar wat 'n voorreg om vir jou hierso te hê. Ag, baie, baie dankie, waardeer dit. Oh, ek wil vir jou vra, sal jy jouself net voorstel en vir ons so 'n stukkie van jouself vertel en wat doen jy presies en hoekom het jy begin met hierdie? Okay, so my naam is Daniel Jansen van Vuuren. Ek is 41 jaar oud. Ek is 'n enkel pappa van Pretoria af. So 'n paar maande terug in Centurion gebly, maar ek het van werk verander. En ja, wat net basies gebeur het, is ek het net laas jaar op 'n punt gekom wat ek net vir myself gesê het dat as ek nie gaan aksie neem oor my lewe en 'n verandering maak nie, dan gaan dit nie vir my gebeur nie. En ek het lank daaroor gebid en ek het lank daaroor gebid. En ek het op Karina Johnson se bemarking afgekom, op van haar video's afgekom. En ek het bietjie met haar begin gesels, fantastiese mens om mee te gesels. En ja, ek het toe net besluit op die einde van die dag, nadat ek baie daaroor gebid het, dat hierdie is iets wat ek wil begin, nie net oor die feit dat ek weet ek werk ongelooflike lang ure nie, maar oor die feit dat ek wil graag 'n beter toekoms bou vir myself en vir my dogtertjie. En ja, ek het alles, my hele hart, gebed, alles daarin gesit en op die einde van die dag het ek die vrugte begin pluk daarvan. Jog, ek is so bly. Hoorie maar, vertel net eers gou, hoe oud is hierdie klein dogtertjie van julle? So sy's 9 jaar oud. Daar was sy op daai foto wat sy omtrent so 7. Ja, maar sy's 9 jaar oud. So ek maak haar, ongelukkig dat haar nie elke dag by my nie. Ek het haar net elke tweede naweek vanaf sy 1 jaar oud is, het ek haar elke tweede naweek. Okay. Ja. So daai is een van jou redes hoekom jy begin het met digitale bemarking en hoekom jy besluit het ek moet 'n ekstra inkomste genereer. Dit was definitief een van my grootste redes, die feit dat ek wou meer dinge saam met haar doen wat ek nie noodwendig kon doen nie. Wat jy het nie altyd daai finansiële vryheid nie. En ek wou vir haar begin geld wegsit sodat sy, wanneer sy wil gaan studeer of 'n karretjie koop wanneer sy eendag 18 jaar oud is of so, dan het ek daai ekstra finansies, en dan ook die feit dat ek en sy kan special moments hê wat ek nie in die verlede, ek moes, om eerlik te wees, my finansies was van die aard dat ek moes, laat ek dit so stel, ek kon eerder uitgegaan het vir 'n aand of ek gaan my dogtertjie sien en haar kan gaan oplaai. Dan het ek nie uitgegaan die aand nie en dan het ek eerder gekies om saam met haar tyd te spandeer. En ja, op die einde van die dag is net hierdie maak dit nou soveel beter en makliker vir my, want nou kan ek daardie tyd en daardie dinge saam met haar doen wat ek nog altyd so graag wou. En ja, ek is net 100%, gee ek al die eer aan die Here. As dit nie vir hom was nie, dan sou ek nie ooit hier gewees het waar ek nou is nie. Oh wow, Daniel. So jy werk van 8 tot 5 en jy doen jou bemarking van jou selfoon dan af so deur die loop van die dag. Ja, so die ding is, ek werk eintlik langer ure as dit, om eerlik te wees. Ek is baie lucky as ek 'n 8 tot 5 dag het. Want ek werk in konstruksie, so konstruksie het nie altyd vaste tye nie. So basies, ek het nou juis 6:45 eers by die huis gekom, nadat ek in Johannesburg gewerk het. En ja, dit is, kyk, baie mense sê dit vat hulle baie lank om die dinge te doen en so aan. Vir my is dit regtig nie baie effort en baie tyd nie. Ek weet dat wanneer ek in 'n situasie is wat ek weet, soos môre gaan ek byvoorbeeld nie my bemarking kan doen nie, dan maak ek 'n ekstra bemarkingsvideo's, jy weet, vandag of oor die naweek of so. Maar oor die algemeen, ek dink nie oor 'n ding nie. Dit kom uit my hart uit wat ek sê. So ek sit my video aan, ek neem 'n video, 30 sekondes, 45 sekondes, 'n minuut, en dan ja, dan laai ek hom op en daar gaan hy uit en ek praat net direk uit wat uit my hart uitkom. En ja, ek kan dit regkry. Ek doen dit op my konstruksie sites. Ek doen dit wanneer ek 'n naweek net lekker tyd het saam met my dogtertjie en dit interfereer glad nie daarmee nie. So ja, dit is vir my baie eenvoudig en baie maklik om dit te kan regkry. Ja, en jy het die $900 program. So jy kan $900 maak met een transaksie. Ja, so basies wat gebeur het, is ek het my program einde November laas jaar gekoop en ek het net vir myself gesê, luister, ek moet effort insit, en wat ek toe gedoen het, is ek het die Vrydag aand dit gekoop, nogal laat, so 8 uur se kant. Toe ek by die huis gekom het, met Karina gepraat en ek het dit gekoop en ek het die Saterdag daaraan gewerk en die Sondag daaraan gewerk en die Maandag toe het ek beginne. En toe het ek nog in Desember familietyd gehad en al daai tipe van goeders, en die tweede week in Januarie het ek my eerste $900 sale gemaak. En toe daarna weer, ek dink ek het so 4 of 5 $900 sales gemaak en 'n $600 sale gemaak. En ja, dis kliënte en $100 sales, maar dit is van reg oor Suid-Afrika. Ek het nog nie iemand hier naby my gehad wat gekoop het nie. Ek het in Bloemfontein en Kimberley en dan die verste kliënt wat ek het, is 'n ou wat trok bestuur, George. Hy bly in Ierland. Hy ry eintlik trok daar en hy wil graag vir, jy weet, hy wil dit nie meer graag doen nie. En ja, en dan het ek kliënte in Namibia ook. So ja, ek is baie bevoorreg om mense soos letterlik reg oor die wêreld met hulle te kan gesels en ek het met mense in Amerika gesels ook en mense in Australië en Nieu-Seeland. So ja, dis baie lekker. Jo, maar sê net eers gou-gou vir my, jy het daai klomp $900 sales so in 'n ry gemaak. Hoe voel dit? Vir al ons nuwe mense wat vanaand hierso is, $900 is amper R15 000 met een transaksie. Nou hoe voel dit om een so transaksie te hê? Nee, kyk, dit is amazing, want die ding is, kyk, in jou hart gaan jy maar altyd wonder aan die begin. Maar ek het soveel geloof en vertroue gehad dat die Here dit vir my gaan moontlik maak. En toe ek my eerste $900 sale het, toe het ek net so verligting en dit was net, ek wou net juig, want die ding is, toe het ek my basies die geld wat ek daarin belê het teruggekry en ek het geweet daarna enige gelde wat ek maak daarna is 100% myne. En ja, dis die lekkerste gevoel en dinge wat ek ook geleer het in hierdie journey is jy leer soveel mense ken, mense se stories ken en hoe lief mense vir die Here is en dan ook die feit dat ek het geleer wat werk en wat werk nie. En ek het nie in my wildste drome gedink dat ek, 'n ou van Marble Hall wat op 'n plaas groot geword het, wat net altyd met sy hande gewerk het, gedink ek sal ooit digitale bemarking en so kan doen nie. So en social media en al daai tipe van goed nie. So ja, die feit dat ek dit kon leer en elke dag nog meer leer en met soveel verskillende mense praat en die feit dat dit so maklik was vir my om dit dan te kon doen en die gelde te maak wat ek al gemaak het. Want ja, ek het regtig al goed gedoen vir myself. En as ek dink die effort wat ek moes insit om dit moontlik te kon doen, is dit amper 'n walk in the park. Ja, want dis daai tussen in jou dag is dit 15 minute hier, 20 minute daar, 30 minute daar tussen jou ander werk deur, maar nou het jy daai ekstra 15 000 of 30 000 of R40 000 'n maand wat inkom wat jy nou kan gebruik om al die ander goed in jou lewe te cover. Ja, en die ding is, vir my is dit nie eers soveel tyd nie. Ek is 100% eerlik. Ek spandeer letterlik 3 minute om 'n video te maak. Dit is om nou net 'n paar captions by te sit en die video te neem en dit is om hom op te laai op die verskillende platforms. So ek gebruik omtrent, kom ons sê, maksimum 15 minute deur die loop van die dag en dan praat ek met my kliënte na ure, want ek kan ongelukkig nie deur die dag nie. So dan reël ek met hulle en dan praat ek na wanneer ek by die huis kom, gewoonlik na 6 of 7, dan begin ek met hulle praat, gee vir hulle terugvoering ensovoorts. En ja, soos ek sê, is vir my as ek 20 minute deur die dag daaraan spandeer, behalwe nou na ure, dan spandeer ek gewoonlik so 'n halfuur of 'n uur om terug te kom na al my kliënte toe. Maar oor die algemeen sal ek sê 'n gemiddelde dag vir my, sal ek sê, is omtrent so 45 minute. Ja, dis amazing. Dis vir daai klas geld. Ek meen, wat net gou, ek meen, kom ons vat my as 'n voorbeeld. Ek het gewerk, my salaris in die ou tyd was R15 000 'n maand. Ek staan per, dis wat ek gemaak het. So ek het die hele maand gewerk vir 15 000 en ek kan nou nog nie verby dit kom, dan kom iemand soos jy nou en maak R15 000 met een transaksie. Net een transaksie. En ek het in Januarie, wat toe ek nou my eerste sale gemaak het, het ek amper R43 000 gemaak in Januarie alleen. So Oh ja. wow. Oh wow. Oh, dit is amazing. Dan kan 'n ou net sê dankie, Abba Vader. Dankie, nee, dankie, dankie. Definitief. Ek gee hom al die eer en al die dank daarvoor. Ja. Hoorie, en ek voel nou so sleg, gewoonlik met so 'n webinar bid ons en ek het vanaand vergeet om te open met gebed. So ons sê maar net dankie, Abba Vader, dat ons hierdie voorreg het om met mekaar te kan gesels so, want hy is ons bron aan die einde van die dag, nê? Nee? Nee, dit is die waarheid. Nee, ons gee hom al die dank en al die eer. Definitief. Ja. Daniel, okay, laaste stukkie raad vir al die mense wat vanaand hier luister en wat bang is, wat skepties is en wat dink, "Oh my word, moet ek hierdie doen, moet ek nie hierdie doen nie?" 'n Laaste stukkie raad vir hulle van Daniel af. Ek sal vir almal bemoedig om, kyk, niemand gaan jou lewe of jou situasie verander nie. En jy kan so hard bid soos wat jy wil bid. Op die einde van die dag moet jy aksie neem. Ek sê baie keer vir mense, ek het 'n video ook al oor gemaak wat ek gesê het, daar's twee ouens wat graag die eksamen wil pas. Die een ou bid, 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 bid net die hele tyd en die ander ou bid ook, maar hy leer. En die ou wat net bid, kom nie by die einde van die dag by waar hy wil wees nie. Kom nie deur die toets nie en hy verstaan nie hoekom nie. En die Here sê vir hom, "Ek het jou verstand gegee en ek het vir jou boeke gegee om te kan leer om dit neer te sit op papier en dis hoe jy op die einde van die dag daar kan deurkom." So die raad wat ek vir mense kan gee, is as jy skepties is, almal van ons voordat ons hierdie begin het, was skepties. Jy gaan nie in jou wildste drome gedink het dit kan werk nie. Maar dit werk. As jy gebid het vir iets en die Here bring dit oor jou pad en jy vat dit nie aan met al twee hande nie, dan gaan jy op die einde van die dag terugkyk in jou lewe en jy gaan sê, "What if?" En ek wou nie sê "what if" nie. So hierdie is definitief 'n baie goeie geleentheid vir jou om 'n verandering te maak in jou lewe. En op soveel verskillende vlakke, finansiëel definitief, maar jy leer soveel van jouself ken. En ek sal enigiemand bemoedig om dit te probeer, om dit te doen en moet net nooit opgee nie. Wanneer jy net dink dinge werk nie vir jou nie, dan kom dit deur, soos deur om op die Legacy Builders program af te kom. Dit het net oor my pad gekom nadat ek lank gebid het en ek het vasgeglo. So ja, my raad is aan die mense, vertrou op die Here. As jy rustig voel in jou hart, ek praat so met al my kliënte ook, hulle moet gaan bid daaroor. As jy rustig is in jou hart, dan gaan jy weet dis die regte ding om te doen. En jy gaan definitief die vrugte pluk as jy hierdie besigheid begin. Jogg Daniel, wat 'n mooi stukkie raad. Baie, baie, baie dankie. Jy was 'n reuse inspirasie vir ons vanaand. Baie dankie. En ons is trots daarop om jou dop te hou en te sê jy's een van ons digitale familie en dit is so lekker om jou bemarking te sien. Ek kyk kort kort na jou video's. Dankie vir jou en vir die inspirasie wat jy vir almal om jou gee. Ag, baie, baie dankie en ja, dankie vir die geleentheid om met julle te kon gesels en ja, ek hoop julle het 'n fantastiese, fantastiese en geseënde aand verder. Dankie, Daniel. Dankie, Renet. Wow. Julle, hoe kosbaar is dit? Hoe kosbaar is dit? Daniel se storie is so mooi. OK, kom ons gesels gou-gou oor die produk wat Daniel bemark, die produk wat ons bemark. Nou jy het fisiese produkte en jy het digitale produkte en hierdie is 'n digitale produk. Die voordeel van digitale produk is jy het onbeperkte voorraad. Met 'n fisiese produk het jy werkspasie nodig, jy het personeel nodig, jy het koerierkostes nodig, maar met 'n digitale produk het jy niks van daai nodig nie en jy het geen uitgawes nie. 'n Digitale produk skep jy een keer en jy verkoop hom oor en oor en oor. Of jy koop hom een keer en jy verkoop hom oor en oor en oor. Nou wat word geklassifiseer as digitale produkte? E-books en PDFs, digitale kuns, ontwerpe, templates, tools, sagte ware, apps, aanlyn kursusse en aanlyn werkswinkels. Al hierdie produkte skep jy een keer en jy kan hulle oor en oor verkoop. Die voordeel is jy het onbeperkte voorraad, onbeperkte voorraad. So jy het altyd voorraad en jy verkoop dit oor en oor en oor. Dis 'n wonderlike besigheidsmodel en dis hoekom die digitale wêreld besig is om te ontplof met digitale produkte. Nou, jy het 'n keuse. Jy kan self daai produk skep of jy kan iemand anders se produk verkoop. Dis jou keuse. Hoe verkoop jy dit? Op 'n webwerf, soos 'n tipe van 'n online shop, en meeste van die tyd gaan jy met jou foon werk en dis hoekom Daniel tussen sy werk deur hierdie kan doen. Nou dit is die toekoms, want nou kan enige iemand 'n aanlyn winkel opstel en jy kan enige produk bemark aanlyn. Dis 'n veilige manier om geld te maak en jou verkoopsproses is outomaties. So wanneer jy 'n digitale produk verkoop, is dit letterlik jou kliënt doen die transaksie, druk 'n knoppie en daar gaan jou stelsel die hele produk outomaties aflewer aan jou kliënt. En die voordeel is, wanneer jy 'n internasionale produk bemark, verdien jy natuurlik nou in US dollar. Julle, jy het lewenstylvryheid. Hoor wat Daniel gesê het, hoeveel tyd hy actually hier aan spandeer elke dag. Lewenstylvryheid, want jy gaan van jou selfoon af verdien en werk meeste van die tyd. Hoe gaan jou kliënt jou betaal? Met 'n PayPal, 'n debietkaart, 'n kredietkaart of met EFT in jou eie bankrekening in. Daar's nie 'n middelman nie. En ek gaan nou vir jou wys op die stelsel hoekom ek so sê. Jy het 'n onbeperkte voorraad. Jy het die kans om 24 ure 'n dag het jy inkomste potensiaal. 'n Kliënt kan 3 uur die oggend by jou koop. Jy kan 'n proof of payment kry 5 uur die oggend, laat in die aand, en dis wat lekker is van online shopping. Natuurlik nou van enige plek af, want jy werk net waar jy wil. Hoekom? Want jou outomatiese stelsel gee vir jou daai vryheid en jy werk van jou selfoon af. Nou die meeste van ons wat met hierdie begin, krap kop en sê, "Ek weet nie hoe hierdie werk nie." Maar jy het geen ondervinding nodig nie. Jy hoef nie te weet nie. En die goeie nuus vanaand is dat jy 'n stelsel het wat alles klaar vir jou opgestel is. Meeste van ons wat met hierdie begin het, het soos Daniel daar gesê, "Ek gaan moet aksie neem. Ek gaan iets moet doen. Want as ek nie iets doen nie, dan bly ek vir die res van my lewe werk vir dieselfde salaris," en dit was my vrees. My salaris was altyd tussen 15 en 20 000 rand 'n maand, afhangende van hoeveel perde ek stalleer, en ek het net gedink ek kan nie vir dit werk vir die res van my lewe nie. So Michelle het in 2022 het sy die Legacy Builder program gestig. En dis 'n eenvoudige stap vir stap proses wat sy vir jou leer binne in hierdie program, waar jy 'n 2 ure werksdag volg as gevolg van outomatisering. Nou amper 60 000 mense reg oor die wêreld bemark hierdie produk, 8000 in Suid-Afrika. Wat is dit? Dis 'n klaar opgestelde stap vir stap outomatiese aanlyn besigheid. Dis wat dit is. Wat jou nou in staat stel om soos Daniel van enige plek af, van jou selfoon af, dollars te verdien aanlyn in jou eie bankrekening in. Nou alles is letterlik klaar vir jou gedoen. Jy hoef niks ekstra te doen behalwe net om te leer en op te daag en dit te gebruik nie. So wat het jy nodig om so 'n stelsel op te stel of om te begin geld maak aanlyn? Die eerste ding wat jy nodig het, is 'n webwerf. Die tweede ding is jou outomatiese stelsel wat vir jou 'n database gaan bou van jou kliënte en ook die produk aflewer vir jou kliënt. Dan wil jy 'n program hê wat vir jou gaan leer om hierdie te doen met e-learning lesse in, en hierdie ene gee vir jou lewenslange ondersteuning gratis, mahala. So dit is die Legacy Builder program in 'n nutshell. Dis wat alles ingesluit is binne in die Legacy Builder program wat ons bemark en wat ons vanaand vir jou wil demonstreer. Nou, soos ek reeds gesê het, 60 000 mense reg oor die wêreld bemark die Legacy Builder program en vind verligting net soos Daniel in hulle huidige situasie, omdat jy nou kan aangaan met die res van dit wat jy doen elke dag, maar jy kan daai ekstra dollars begin inbring. Michelle gee vir jou 'n 100% profijt wanneer jy hierdie produk bemark. So as Daniel byvoorbeeld $900 verdien met een transaksie, vat hy daai hele $900 vir homself. 100% profijt. Wat is dit basies? 'n Klaar opgestelde aanlyn besigheid. Klaar opgestel wat mense se lewens radikaal verander. Want weet julle hoe voel dit as jy gewoond is om te werk vir soos iemand soos ek R15 000 'n maand, maar nou kry jy die kans om 'n ekstra 30 of 40 of meer duisend rand te verdien? Dis absoluut lewensveranderend en dit het 'n impak op jou gesin, want ewe skielik kan jy vir hulle deure oopmaak wat jy voorheen nie kon oopmaak nie. Jy hoef nie tegnies of hoog opgeleid te wees nie. Gewone mense bou nou 'n inkomste aanlyn. Jy het letterlik geen ondervinding nodig nie, want jy leer stap vir stap met e-learning. Nou, dis lekker, want jy het video's wat jy kan kyk. So ons het twee klaskamers en daar's twee komponente in jou besigheid. Die een kant van jou besigheid is jou program wat vir jou gaan leer om hierdie te doen. Die ander gedeelte van jou besigheid is jou geautomatiseerde aanlyn besigheid met jou stelsel en jou webwerf. En ek gaan gou vir jou wys hoe lyk albei van hierdie. Ons gaan gou inlog en gaan kyk hoe werk dit. So kom ons kyk gou-gou na die eerste gedeelte. Dit is jou lewende interaktiewe program. En wat jy doen, is die dag wanneer jy begin. Sê nou maar jy besluit môreoggend jy gaan nou begin met jou program. Die eerste stap is jy gaan jou program koop die eerste keer, maar jy gaan dadelik kan inlog, onmiddellik. En wanneer jy inlog, gaan jy basies net op die internet, jy het 'n link wat jy opklik, jy registreer en jy's binne in jou stelsel. En dan lyk jou stelsel so. Ek gaan gou myne vir jou demonstreer. So Michelle gebruik die Kajabi portal om al haar produkte so vir kliënte beskikbaar te maak, en dis ook waar jou hele program en al jou opleiding gaan lê. Nou ek het die 2.0 version en ek gaan hom gou-gou vir julle wys. Hier's al my produkte. Nou daar's vyf verskillende produkte. Ek gaan nou spesifiek gou vir julle en ek gaan nou-nou vir julle wys wat is die verskil tussen al die produkte. Daar's 'n $100, 'n 300, 'n 600, 'n 900 en 'n 1400. Maar ek gaan gou vir julle die $900 produk demonstreer. So wanneer jy begin en jy het byvoorbeeld nou die $900 produk, die Legacy Builder Program, dan klik jy op View Product en hy gaan oopmaak. En hier is die begin van 'n hele nuwe wêreld wat vir jou gaan oopmaak. Jo, die eerste keer toe ek dit sien, toe was ek so opgewonde. En dit is so maklik en eenvoudig, dis letterlik soos Robbie Wessels se leeuloop. Jy begin heel bo by start, by die beginpunt. En dit is 'n module waarop jy klik, hy maak oop en daar kry jy 6 lesse van Michelle af. Sy's 'n wêreldklas bemarker. Sy het binne 17 maande 'n sewe-syfer besigheid gebou en MSN het haar, Microsoft News het haar op die oomblik as een van die top 10 vroue benoem om dop te hou in hierdie tyd wat nou kom, omdat sy 'n digitale bemarker of note is en 'n hele legacy gebou het wat nie net haar familie impakteer nie, maar ook mense reg oor die wêreld. En hier gaan jy nou direk by Michelle, gaan jy presies leer hoe die aanlyn wêreld werk. Dis amazing. Welcome, community guidelines, what to expect, what is passive income, the winning mindset, the 2-hour workday. Want dis 'n 2 ure werksdag en sy gaan vir jou stap vir stap wys wat om te doen binne in daai 2 ure werksdag. Wanneer jy daar klaar is, en hierdie doen jy op jou eie terme in jou eie tyd. Die volgende les het jy 'n Zoom link, dan het jy how to launch. Hoe lanseer jy jou aanlyn besigheid? Presies. En Daniel het basies hierdeur gewerk en dis hoe hy sy nuwe besigheid gelanseer het. Dan het jy website setup, hoe om jou website op te stel. Start creating your empire, marketing and social media, en jy gaan alles leer wat jy nodig het om te weet binne in hierdie program. Alles is ingesluit. Soos wat jy leer, begin jy te implementeer. As jy sukkel met website setup of enige iets, die persoon by wie jy jou program koop, word jou mentor. En die lekker deel is, jy het 'n hand wat jou vashou hier in Suid-Afrika. Daniel het nou-nou genoem, hy het by Karina Johnson sy program gekoop. Sy is een van ons familielede in ons digitale familie en Karina het hom hierdeur gehelp. So wie ook al jy jou program by koop, gaan jou deur die pad help. En dis verskriklik lekker, julle, want om daai ondersteuning te hê, vat daai vrees weg, want nou weet jy, jy het net 'n telefoonoproep en jy het iemand wat vir jou gaan touwys maak. So hier is jou hele program wat vir jou leer hoe om dollars te maak in die online space. Nou hier is so baie wat jy gaan leer, is te veel vir my om alles deur te hardloop. Maar jy gaan leer om hierdie produk te herverkoop en jy gaan ook in die $900 program leer om jou eie produkte te skep wat jy selfs later vir jou kan skep, 'n dollar price tag opsit en ook bemark in die aanlyn wêreld. Nou heel bo, een van my gunstelinge, wil ek gou vir jou wys. As jy klik op Access Community, het Michelle 'n wêreldwye klaskamer op skool gestig. En as ons hom nou oopmaak, daar is amper 60 000 mense binne in hierdie klaskamer, mense reg oor die wêreld wat almal dollars verdien aanlyn. Hier is ons aankondigings. En een van ons gunstelinge is, ons het 'n win section wat basies 'n brag corner is. As jy geld gemaak het, kom jy altyd skryf in die wins en kyk gou hoe oulik is dit. Hier kan jy sien hoe mense reg oor die wêreld inkomste genereer. Kyk gou daar vir Jennifer Ingram. Sy is hier in ons klaskamer. Sy is Afrikaans en Engels, hier van Suid-Afrika, van Nelspruit af, en sy skryf daar "upgrade to $1400 and a $900 win". En dit is so lekker om hierdie te sien. So jy word deel van daai wêreldwye klaskamer. Maar ons het ook in Suid-Afrika het ons 'n Afrikaanse klaskamer ook begin en hy lyk presies dieselfde, hy's net in Afrikaans. So as jy bang is vir die Engels, moenie bekommerd wees nie, jy gaan Afrikaanse hulp ook kry. En kom ek wys gou vir jou, heel bo, kyk ons aankondiging daarbo, Marushka, 513 000 met haar aanlyn besigheid wat sy opstaan op die oomblik, en daar's 'n klomp bemarkers wat daai enorme syfers het. En as jy op ons wins klik, dan kan jy sien hoeveel mense kom skryf hier op 'n daaglikse basis. Daar's Retief Kirsten van die Kaap af, Jennifer Ingram wat julle nou net in die Engelse, Alana Sykes, $1400, R22 000, Alipad van Botswana af. En kom ons kyk, daar's Rosemary Victor met 'n $900 sale. Daar's Shanay van Sail, bedank na 12 jaar, en dis baie opwindend om al hierdie te sien. So jy word basies deel van 'n digitale familie. Jy's nie vir 'n oomblik alleen nie. Jy kan hier kom vra. Daar's 'n question section. So as jy enige vrae het, kom vra jy gou jou vraag en jy het 'n klomp mense wat jou gaan help. En dan het ons ook 'n klaskamer met al jou behoeftes, alles wat jy gaan nodig hê. Jou newbie opleiding, hoe om jou besigheid te lanseer, social media, hoe om jou video's te edit, Hoe werk jou webwerf en stelsel? Wat is hierdie produk wat jy bemark? Wie is jou kliënte? Hoe hanteer jy jou navraag? So jy is nooit vir 'n sekonde alleen nie. En dis hoe ons dollars verdien aanlyn. Nou hierdie is die eerste gedeelte wat ek nou vir jou gewys het. Dit is jou lewende interaktiewe program. Nou kom ek wys gou-gou vir jou die tweede gedeelte. Die tweede gedeelte is jou outomatiese aanlyn besigheid. Dis jou webwerf vir jou kliënte wat jy ook bykry. En dis waar jou kliënte die geleentheid kry om by jou te koop. Nou, hoe werk dit? Jou webwerf word opgestel en ons help jou webwerf op te stel. As jy bekommerd is dat jy dit self gaan moet doen, moenie bekommerd wees nie. Jou mentor gaan vir jou help en vir jou wys en vir jou connect en sorg dat jy uitgesorteer raak met dit. So as jy te bang is om dit self te doen, you don't have to do it. Die opleiding is daar, maar ons gaan jou help. So wanneer jy jou webwerf oopmaak en wanneer jou kliënt jou webwerf oopmaak, die heel eerste video is Michelle. En hier sê Michelle, "Watch this before you do anything else." Nou hierdie stelsel is gebaseer op System.io wat gratis is. En as jy 'n nuwe kliënt kry wat na jou webwerf kom kyk, dan gaan die stelsel vir jou 'n database bou van al jou kliënte. Elke keer as 'n kliënt jou webwerf besoek, moet hulle hulle e-mailadres insit en daai e-mailadresse word gestoor op System.io en jou stelsel stuur ook namens jou 'n e-mail vir jou kliënt. So jou kliënt kry 'n e-mail van jou af terwyl jy aangaan met die res van jou dag, want jou stelsel doen meeste van die werk vir jou. Nou julle sal sien ek het 'n WhatsApp button of jy kan 'n WhatsApp button sit op jou webwerf sodat mense jou ook direk kan WhatsApp. En dan kyk jy eers die video van Michelle af waar sy vir jou verduidelik hoe werk die Legacy Builder program. En jou kliënt gaan hierdie alles sien en klik op "Yes, I'm ready" en hier maak 'n hele nuwe wêreld oop. A beginner friendly program to build online income, flexibility and freedom. Nou dit is 'n wonderlike nuwe wêreld wat hier oopmaak, propvol inligting. Legacy Builders help you build a real digital business so you can create income, freedom and a future that actually lasts. En soos wat jy nou die webwerf besoek, is hy propvol getuienisse van mense letterlik reg oor die wêreld. Why people love our program: Beginner friendly, 2 hour a day workflow, available in English and Spanish, simple steps, keep every dollar you make, want jy kry 100% profijt, learn to access daily paid customers. Julle, dis amazing. Nou, soos wat jou kliënte nou jou webwerf besoek, gaan jy jou webwerf persoonlik ook maak en ons help jou daarmee. Jou foto kom daarin, 'n stukkie oor jou storie wat jy vertel vir jou kliënte, en wanneer 'n kliënt op hierdie webwerf van jou koop, kom daai geld in jou eie bankrekening in, want en daar's klomp testimonials. Hierdie middelste vroutjie is van Suid-Afrika af. Haar naam is Alana Sykes. Baie oulik. So wanneer jou kliënt besluit om te koop en hulle klik op "Join Legacy Builder today", dan gaan die sales page oopmaak. Nog 'n video waar Michelle verduidelik, "The five programs explained", en daar is jou sales page wat nou gaan oopmaak. Daar's vyf verskillende produkte. Hier is die 1400, daar is die 900, en wanneer jou kliënt deurgelees het en hulle klik op "Yes, I'm ready", dan maak die sales page oop waar jou kliënt nou kan betaal. So daar gaan jou kliënt al hulle details invul. En wanneer hulle details invul, dit sê daaronder, kyk hoe oulik is dit, "You are buying from Renette Whelan." Jou EFT besonderhede gaan daarin wees en jou kliënt het opsies. Hy kan jou betaal met PayPal of hy kan jou betaal met debiet of kredietkaart of jou kliënt kan vir jou 'n EFT doen. Nou onthou nou, jou bankrekening is gekoppel met jou webwerf. So wanneer daai kliënt jou die $900 program by jou koop, terwyl jy dalk lê en slaap in die aand, dan kom daai $900 in jou PayPal of in jou bankrekening in, afhangende van hoe die kliënt jou betaal het. Is dit nie amazing nie? En daar's jou hele stelsel en stelsel wat vir jou werk 24/7, julle. So dis hoekom ons sê alles is klaar vir jou gedoen. Jou hele stelsel is klaar opgestel. Al wat ons moet doen, is in plug and play en ons moet net vir jou connect en ons gaan jou help met dit. So hoe werk dit? So daar's die twee komponente: jou interaktiewe program waar jy leer om hierdie te doen. Die tweede komponent, jou webwerf wat klaar vir jou gedesign is, klaar vir jou opgestel is. Nou, jy kan soveel inkomste strome skep soos wat jy wil. Wat kan jy alles doen met hierdie stelsel? Jy gaan die program kan herverkoop teen 'n 100% profijt. Jy kan affiliate marketing doen, jy kan jou eie produkte skep, jy kan social media monetization doen, jy kan bemarking doen vir ander besighede en jy kan ook digitale dienste verskaf en daarop geld genereer. Wanneer jy begin, dan leer jy om eers net die produkte herverkoop en soos wat jy groei, skep jy vir jou soveel inkomste strome soos wat jy wil. Absoluut jou keuse. So daar's bemarkers daar buitekant wat al 8 en 9 en 10 verskillende inkomste strome het. Nou ek weet jy gaan vra, is hierdie 'n piramideskema? Nee, en hoekom nie? Want dis nie 'n maatskappy wat kommissie uitbetaal aan iemand wat mense werf nie. Dis actually 'n tipe van 'n online shop waar jy 'n produk verkoop. En wanneer jy daai produk verkoop, lewer jy hom af aan jou kliënt en jou kliënt betaal jou. So daar's nie 'n middelman nie en dis nie 'n piramideskema nie. So wat verkoop jy nou eintlik? Hierdie is 'n vraag wat baie mense vra. Wat op aarde verkoop ek nou eintlik? Jy bemark hierdie stelsel aan die begin in plaas van om jou eie produk te skep. Dis jou digitale produk wat jy verkoop. Dis jou stelsel, jou produk. Later van tyd, as jy wil, skep jy jou eie produkte wat jy ook saam met dit kan bemark. Hoekom wil jy hierdie stelsel bemark? Want dis internasionale kredietwaardigheid. Dis reeds getoets deur 8000 mense in Suid-Afrika, 60 000 mense reg oor die wêreld. Mense se lewens verander. Daniel is net een van ons is 1400 in hierdie Afrikaanse klaskamer. Soveel mense se lewens verander. Hoekom? Nou kry jy die geleentheid om in 'n kort tydjie elke dag vir jou 'n tweede, derde, vierde inkomste stroom te bou. En as jy hierdie reg kry, ons het soveel bemarkers wat hulle werk bedank het en hierdie nou voltyds doen. Dis die klaar opgestelde oplossing vir jou finansiële probleme. Alles is klaar vir jou doen. Dis die kort pad wat jy kan stap. Nou jy kan binne 'n week opstel. Jy kan binne 'n week begin geld verdien. Hoekom het jy nie risiko nie? Want jy het nie 'n uitgawe nie. Jy gaan jou stelsel een keer koop, jy gaan hom een keer opstel en onthou julle wat het Daniel gesê? Hy het gesê met sy eerste $900 sale het hy sy geld teruggemaak. Van daar af is jy in profit mode en jy verdien 'n 100% profijt en elke keer wat jy 'n sale het, is daai geld binne in jou bankrekening. Nou Karen van der Walt hier in ons klaskamer, $900 sale. Sy sê, "Ek is so excited, ek het my eerste $900 en dis die ongelooflikste gevoel om daardie geld in jou rekening te sien as dit daar verskyn en ek kan net die Here alleen dankie sê vir sy guns." Dorien Eybers, "My eerste $300 sale. Wow, uiteindelik, ek het nooit gedink ek gaan ooit my naam hier op sien nie." Retief Kirsten, is $600. Hy sê vanoggend was baie spesiaal. Terwyl ek my seuns by die skool aflaai, kom daar 'n $600 sale in. Daai geld sorg vir my oudste se rugby, my klein een se gimnastiek en vele meer. Voor hierdie program het ek altyd gestres oor waar die geld vandaan gaan kom, maar ek weet die Here kyk na sy kinders en sal ons nooit drop nie. Amen. Dit is so mooi gestel. Gina Breitenbach, nog 'n $600 dag. Nou $600 is R10 000 in een dag met een transaksie. Dis fantasties om nie meer te wag vir daai een salaris 'n maand nie. Possibilities are out there. Jy moet net die eerste stap neem. Nou Ramona Els hier in ons klaskamer, op die 19de April het sy al klaar gestaan op R75 000. Nou Ramona is 'n tuisbly mamma met drie seentjies. Haar man werk op die H2A program in Amerika en haar droom is om hom terug te bring huis toe. Maar wat 'n enorme salaris vir 'n mamma van die huis af terwyl sy tyd met haar kinders spandeer, en ek vra altyd, watter baas gaan vir jou daai bedrag geld betaal? Wat 'n voorreg. So dis die kort pad wat werk. Wat het jy nodig? 'n Selfoon, Wi-Fi en 'n rekenaar. Dis wat jy basies nodig het. Jy kry jou produk, jy het jou webwerf, jy het 'n outomatiese stelsel, jy het al jou opleiding ingesluit. Jy volg 5 stappe elke dag. Net 5 stappe elke dag. Stap 1, jy doen 10 minute se opleiding. Die tweede stap, jy skep inhoud soos wat Daniel daar gemaak het. Die derde stap, jy post daai inhoud op jou sosiale platforms. Die vierde stap, jy gaan jou kliënte se navrae antwoord en die vyfde stap is interaksie. Soos Daniel gesê het, hy gaan na ure en hy gesels met sy kliënte. Dis so maklik soos dit. Nou ons bemark vyf verskillende produkte en dis alles ingesluit. So die grootste, jy kan begin met enige een van die vyf produkte wat jy wil. En ek gaan hulle gou vir jou wys. Daar's vyf waaruit jy kan kies afhangende van jou behoeftes en jy kies die stelsel vir jou droominkomste. En daai stelsel wat jy kies, is die een wat jy gaan gebruik om inkomste te genereer en dis ook die een wat jy kan bemark. Nou die grootste ene is die $1400 stelsel. Met 'n $1400 sale maak jy amper R23 000 wins. Dis 'n enorme bedrag geld en dis die Legacy Builder Bundle Pack. Nou iets om te onthou, elke stelsel, alles onder hom is ingesluit. So as jy die 1400 vat, het hy alles ingesluit. Dis die groot stelsel wat AI vir bemarkingsmateriaal bevat, AI om faceless bemarking te doen, faceless video's te skep, jou eie digitale produkte te skep, 'n AI twin, 317 amazing e-learning lesse, 10 inkomste strome, ons gebruik 5 in Suid-Afrika. En hoor gou hier, as jy 4 kliënte het wat die $1400 produk by jou koop, het jy $5600 profijt, dis R92 000 in 'n maand se tyd. Net 4 kliënte. Dis al wat jy nodig het in daai wye wêreld daar buitekant. Nou, Marika Ellis is hier in ons klaskamer. Sy staan op so 700 000 profijt en sy het oorspronklik begin met die $900 program. En dan het ons ook vir Karina Johnson, Ramona Els en Marushka Kotse. Al drie van hulle staan op die oomblik net so oor 500 000. Ons hou hulle almal dop. Dis heerlik om hulle te sien. En dit is die moontlikhede. En meeste van hulle het begin met die $900 program. As jy vandag 'n $900 sale het, het jy 15 000 ongeveer, dit hang af waar die dollar is. Hierdie syfers is plus minus, want die dollar fluktueer elke dag, maar dan het jy omtrent R15 000 gemaak. En dit is die Legacy Builder program. Jy kry vier inkomste strome met hom, 250 e-learning lesse, jy kan jou eie produkte leer skep, bou ekstra inkomste strome en as jy vier kliënte het op hom, het jy $3600 profijt. Dis 'n R60 000 inkomste. Net vier kliënte. So maklik soos dit. Is dit moontlik om vier kliënte 'n maand in te skryf? Jep. Hier waar ek sit vanaand, skryf ek 'n gemiddeld van 25 kliënte in elke maand, tussen 20 25. Dit is 'n groot voorreg, maar ek doen dit al lank. Ek is in my tweede jaar. Dit vat tyd om daar te kom. So 4 is baie konservatief, want daar's baie van ons wat elke dag omtrent 'n kliënt inskryf. Nou 900 maal 4 is $3600, R60 000 in profijt. Nou 28 mense in Suid-Afrika het al oor 'n miljoen rand in inkomste gegenereer. Hoe doen jy dit? As jy 7 900 dollar programme verkoop het vir die maand, dan het jy basies R100 000 gemaak. En dis eintlik nie so moeilik nie. So jou kliënte betaal jou met PayPal, debietkaart, kredietkaart, EFT en daai geld, ek kan nie genoeg sê nie, is in jou eie bankrekening. Dan het ons die volgende produk, dis die $600 ene. Nou ons noem hom Digital Mastery, drie inkomste strome, 129 e-learning lesse. Jy leer die kuns van digitale bemarking, ses syfer inkomste geheime en jy het net vier kliënte nodig op hom om $2400 te maak, R40 000 se inkomste. Net vier kliënte bring vir jou daai 40 000 in. En onthou nou, tussen jou ander werk deur. Dan het ons nog 'n kleiner enetjie, die $300. Ons noem hom die Passive Daily Pay Blueprint. Hy het twee inkomste strome, die $300 en die $100. Nou hy het 108 e-learning lesse in. Jy leer hoe om bemarking te doen en jy het met al hierdie stelsels het jy jou webwerf ingesluit. As jy vier kliënte het op die $300 program, het jy $1200 in profijt, dis 'n 20 000 inkomste. Dit is wonderlik om daai te beleef. En is maklik en is eenvoudig. En dan het ons die kleinste enetjie en dis die $100. Werk jy omtrent so 1600 uit, dis die Launchpad. Hy's ideaal as jy wil begin. Een inkomste stroom, 72 e-learning lesse en as jy vier kliënte het op hom, het jy 7000 profijt gemaak. Net vier kliënte. As jy ses kliënte het, sit jy met 10 000. Nou onthou nou julle, jy koop hom een keer en van daar af met jou eerste sale maak jy jou geld terug en van daar af elke keer wat jy hom verkoop, het jy onbeperkte voorraad. Onbeperkte voorraad. Jy koop nie net 'n kursus nie, jy koop 'n stelsel, 'n vaardigheidsstel en die vermoë om soveel inkomste strome te bou soos wat jy wil. So daar is meeste van die programme en die grootte sluit almal in. Jy het nie 'n maandelikse fooi nie. Jy het inkomste strome en jy gebruik hierdie program gratis. Onthou, jy koop hom net een keer en van daar af gaan jy hom mahala gebruik. Dis wat vir my lekker is. Dis wat my aandag getrek het. Jy het geen maandelikse uitgawe nie. So, hoe begin jy? Nommer 1, jy koop jou program by jou bemarker. Dit is jou bemarker se 100% profijt en dit gaan ook jou 100% profijt word. Die tweede stap, dan registreer jy met $39 met die 900 program af, met die $1400 ene is dit $69 registrasie. En daai registrasiefooi is Michelle se admin fooi. Die derde stap, dan koop jy jou domein op GoDaddy om jou webwerf te host. Dis jou w.adres vir daai webwerf wat ek vir jou gewys het. En daai is jou drie stappe. Nou as jy daai drie stappe klaar gevolg het en jy kan dit binne 'n paar dae doen, jy kan dit vinnig opstel, dan kan jy dadelik jou eerste geld begin verdien. So al wat jy moet doen is, jy moet jou besigheid koop, jy moet jou eerste sale hê, jou geld terugmaak en van daar af is jy in profit mode en jy het geen bekommernis verder nie, want jy het inkomste, maar jy het nie uitgawe nie. So jy verkoop nie meer jou tyd vir geld nie, jy verkoop nou 'n actual produk vir geld en jy's nie meer gekoppel aan tyd nie. Jy kry jou geld terug met jou eerste transaksie en ek dink dis so belangrik om te onthou. Baie mense vra vir my, "Kan ek misluk?" En my antwoord op dit is, die enigste persoon of die enigste mislukking wat daar is, is ek wat gaan opgee. Want ons weet die stelsel werk. Ons weet die program is effektief en ons het al klaar al daai inkomste gegenereer en dit getoets. Al wat gevaarlik is, is dat jy nie opdaag nie, dat jy die stelsel koop en hom nie gebruik nie. Die oomblik wat jy hom gaan gebruik, jy gaan jou eerste sale kan hê as jy opdaag, as jy jou kursus doen. So wat ek vir myself gesê het is, there is no room for failure. I have to be successful. Ek kan nie my familie in die steek laat nie. So maak net jou eerste sale, kry jou geld terug en van daar af is jy buite gevaar en dis net inkomste. Kan jy klein begin en later opskuif na 'n groter program toe? Ja, jy kan. So jy kan met enige program van jou keuse begin en upgrade na 'n groter program toe deur net die verskil in te betaal. So maklik soos dit. So as jy begin met 'n $100 en jy wil later upgrade na die $900 toe, gaan jy $800 verskil inbetaal. Jy gaan weer jou registrasie en admin fooi betaal, maar jy kan jou profijt gebruik om daai te doen. So baie mense koop eers die program, koop eers 'n kleiner program, gebruik hulle profijt en dan upgrade hulle later na 'n groter program toe. Wonder of hierdie vir jou gaan werk? Ek het ook so gedink. My eerste gedagte was, ja, dit werk vir die ander mense, maar sal dit vir my werk? As jy opdaag, dan moet dit vir jou werk, want hoekom sal dit nou vir so baie ander mense werk, maar nie vir jou nie, nê? So, hier's 'n uitnodiging. Kom kuier in ons klaskamer as jy wil. Ons het 'n ervaring binne in ons wêreld en ons noem dit die baanbreker kortkursus. Dis 'n uitnodiging om die siklus van tekort te breek en vir jou 'n nuwe baan te kom bou met semi-passiewe inkomste. So jy kan eers kom kuier as jy bang en skepties is en in daai klas gaan jy leer wat is passiewe inkomste, wat is digitale produkte, wat beteken bemarking, wat is verkoopregte, hoe werk die Legacy Builder program, hoe werk die 5 inkomste strome, die 2 ure werksdag, sosiale media en skep jou eie produkte. So jy gaan leer hoe om daai te doen. En hierdie klaskamer van ons is ook 'n inkomste stroom. So hy werk so. Wanneer jy iemand uitnooi om in daai klaskamer in te kom, hy kos $10 per maand en wanneer jy iemand uitnooi, kry jy $5 kommissie. So as jy 20 mense uitgenooi het, het jy 'n $100 profijt en jy het R1600 in inkomste. As jy 50 mense uitgenooi het, het jy $250 profijt en jy het R4000 se inkomste gegenereer. So as jy vanaand bang en skepties voel, dan is daai 'n opsie wat jy kan volg. Maar hier is die ding, hierdie plan werk. En ons het 'n nuwe ding wat môreoggend inskop. Van môreoggend af het jy, as jy in ons klaskamer wil inkom, het jy 'n 7 dae, 'n 7 day free trial period. So jy kan vir 7 dae gratis inkom en eers bietjie die kat uit die boom uitkyk en dan kan jy besluit, wil jy bly of wil jy uit die klaskamer uitgaan. Maar dit gee vir jou die geleentheid om dit te kom ondersoek. So julle, Daniel het vroeër vanaand gesê, dit was vir my so mooi toe hy verduidelik het dat as jy daai toets moet skryf, kan jy nie net bid nie. Jy moet ook die boeke vat en jy moet ook leer en jy moet ook jou kant bring. En dis wat ek besef het. Hierdie prentjie is een van my favourite prentjies. Ek sit hom op in elke gratis klas, want ek het besef as ek wil hê my familie moet floreer, gaan ek moet opdaag en ek gaan die sterk pilaars in my familie moet wees wat almal help. En Ek het besluit I've got to do something. Ek kan nie net staan en kyk hoe ons elke maand einde genoeg het, maar daar's nie genoeg vir 'n naweek weg of 'n lekker seevakansie of die bakkie kort nou weer bande en ons kan nie bande opsit nie. Ek was so moeg vir al daai verskonings. En dis een van die redes hoekom ek hierdie aangepak het. En baie van ons bemarkers hier in die klaskamer verdien nou ekstra dollars, soveel so dat baie bemarkers al hulle werk bedank het. Ons het vir Gerna Rousseau hier vanaand. Ek het sopas een van haar hartjies gesien en kom ek julle vertel gou van Gerna Rousseau. Sy het in Januarie maand 'n R116 000 verdien en kort daarna het sy haar werk bedank, absolute stap in geloof geneem en besluit sy gaan nou van die huis af werk en sy is so oulik. En so as sy dit kan doen, mag dit vir julle motivering wees, dan kan jy dit ook doen. So as jy dalk ook in daai posisie is wat jy hou nie van jou werk nie en jy voel jy werk jouself simpel van vroegoggend tot laat en jy wil 'n uitweg vind, hierdie is 'n uitweg. En jy kan vir jouself 'n inkomste opbou oor tyd en jy kan vir jou inkomste, jou besigheid groei en jy kan ook uit daai situasie uitkom en iets vir jouself bou waar jy in beheer is van jou geld sake. Dit betaal in jou eie bankrekening in en jy antwoord nie meer vir 'n baas nie, jy word jou eie baas. So 'n laaste ding, wanneer jy hierdie doen, dan jy's nooit alleen nie. So ek wil jou uitnooi. Kontak jou bemarker, die persoon wat jou vanaand uitgenooi het na hierdie gratis klas toe is jou bemarker. So ek wil vir jou vra, voor jy gaan slaap vanaand nog of môreoggend baie vroeg, stuur asseblief vir jou bemarker 'n WhatsApp en sê dankie dat jy my uitgenooi het na hierdie gratis klas toe. Eerstens, en dan tweedens, kan ek en jy asseblief 'n Wi-Fi of 'n video call hou, want ek het besluit ek gaan veg vir my droom en jy moet my nou help. En dan vra jy vir jou bemarker om al jou laaste vrae te antwoord, want ek het dalk nie al jou vrae beantwoord vanaand nie. Dan gaan jou bemarker jou laaste vrae beantwoord en jou help om in te skryf. Nou sodra jy inskryf, dan is jy nie alleen nie, want jou bemarker word jou mentor wat saam met jou die pad gaan stap, wat daar gaan wees vir jou. En jy kan kom inskryf in ons Afrikaanse klaskamer en die beste, jy het vir Michelle O'Neil en jy het al haar amazing training wat vir jou 'n nuwe wêreld gaan oopmaak. So dis hy julle, baie baie dankie vir die voorreg om saam met julle te kon kuier vanaand. Wat 'n absolute voorreg. Ek hoop julle maak daai oproep en ek hoop voorwaar dat ons vir julle gaan sien in die online space en dat jy die volgende persoon gaan wees wat daai $900 sale gaan hê en wat gaan kom skryf hier in die klaskamer: "My lewe het verander." Dankie julle. Baie baie dankie en mag julle 'n wonderlike wonderlike aand hê. Maak daai oproep.